100%. Kyk net hoe mooi is dit net. Dis pragtig, né? Wanneer gee mens? Sê maar vir my. Op Valentynsdag. Jy's 'n romantiek, nee, jy's 'n romantiese mannetjie. Ja, op Valentynsdag gee 'n mens vir iemand 'n bos blomme. Nog? Ja, wanneer iemand verjaar, dan gee mens vir hulle bos blomme. Dis hoekom mooi ene sê maar. Oké, nee maar vir wie gee ons blomme of wanneer gee ons blomme vir iemand? Miskien het jy die vraag net so bietjie verkeerd verstaan. As iemand doodgaan, ja, dan vat 'n mens vir die mense 'n bos blomme. Baie dankie, sê maar. Wanneer iemand siek is, dis baie mooi. Nog. As jy trou, ja, dan gee mens vir die bruid dit so pragtige wanneer laas was jy by 'n troue dat jy dit so goed onthou? Daar's dit. Nog, daar was nog 'n handjie gewees. Ja, die twee dogtertjies, sê bietjie vir ons. As jy vir iemand lief is, dis so mooi, né? Nee, dan gee mens vir iemand 'n bos blomme. Op Moedersdag kan 'n mens vir jou mamma so 'n pragtige bos blomme gee. Nou maats, weet julle, dis heeltemal reg. Ons sit juis vanoggend nou met 'n profeet wat nie weet wat hy vir die Here moet vat nie. En ons sal net oor hom 'n bietjie meer gesels. Maar, hè? Papa gee vir mamma blomme. En is dit is papa vir mamma hartseer gemaak? Nee, hy gee vir mamma blomme om haar gelukkig te maak, nee. Anika, baie, baie dankie. Daar's nog 'n laaste een, sê maar. Ja, as 'n mens lief is vir iemand, jy's heeltemal reg. Nou ons gaan hierdie bos blomme vandag gebruik om vir julle juffrou Sandra baie dankie te sê vir die koor wat opgetree het. En wie van julle kan ek vra om dit te doen of kan ek dit maar doen? O, as jy moet dit maar doen. Ja, kom, staan maar op, ons doen jy dit kom. Kom, gee gou daar vir juffrou Sandra die bosblomme en sê vir haar die gemeente sê vir haar baie, baie dankie, net. Daar. Juffrou Sandra, hier is water vir jou en die blomme, ons gaan net die bak terug gee asseblief. Ja, haal net die sakkie uit dat hy net water.